Baie welkom by hierdie episode van So loop hy maar, die lewe en so. Ek is super excited. My naam is Pietie Beyers en ek gaan kyk of ek hierdie intro so kort as moontlik kan hou, want ek het al omtrent 10 takes gedoen waar ek oor my woorde stumble of voel ek druk myself nie genoeg uit nie. Ek gaan dit kort hou en ek gaan net sê, hierdie is 'n special episode, ek sê dit elke keer, want ek voel dit elke keer. 'n Entrepreneur, 'n aktrise, 'n motivational speaker, iemand wat authentic leef en my inspireer het. No clichés, no exaggeration hier. Daar's 'n rede hoekom hierdie persoon so 'n body of work reeds het in Afrikaans en nou internasionale goed doen en ook 'n moerse following byvoorbeeld het op social media. Daar's baie goeie redes. Sy leef authentically, kindly, and she leads with generosity of spirit. Feel the infectious positivity and you'll see that it is authentic and real and contagious and beautiful. Geniet hierdie episode met Leandie du Randt. Aha, net een vinnige disclaimer. Julle sal hoor iewers naby aan die einde van die episode dan drop die klank vinnig uit, dit hou omtrent 'n halwe sekonde. Dit was net my Zoom wat uitgebom het vir 'n oomblik, toe tel ons dit net weer op. En die ander ding is ek dink ek skree baie hard in die laptop in wanneer ek met iemand 'n podcast doen. Ek dink ek raak net way too excited en dit is my so lekker om te connect dat ek moet nog, I don't know, ek moet net 'n bietjie rustig word en dalk nie so naby aan die laptop sit nie. Anyways, so Leandie se klank, ons het op Zoom gesels. My klank is heel wat harder, ek het dit bietjie probeer verander, maar haar klank is net bietjie meer muffled. Dis so effens dowwer, of dis bietjie dowwer, maar gee dit 'n kans. Mens kan dit distract nie van die storie of die hart of die gees of enigiets nie. Mens kan duidelik hoor en give it a chance. I trust it'll be rewarding. Baie dankie. Leandie du Randt! Hallo Pietster. You're looking smart, ja, uitgevat. How is life? Nee, fok, ek het net 'n lekker fur coat aan, ons het vanoggend kom ons Joel opgeneem. So nou sit ek al heel dag in hierdie ding net om bietjie te voel asof ek iewers was, want mense trek nooit mooi aan nie. Ek weet, fok. Ja, maar dit is cool. Ek meen, ons gaan ons nou anyway nie die audio gebruik, né? Yes. Nee, fok, as ons die visuals gebruik, jy lyk freaking ready to go. Ek is jaloers op jou wat vanoggend iets geshoot het. Like, hoe, yes. Ek het so baie vrae wat ek wil vra. Ek wil eers net vir jou sê, dankie, thanks for doing this. Dit is 'n groot plesier, Pietie. Dit is my altyd lekker met jou te gesels. Ek love your views en ek love die manier wat jy na die lewe kyk. So, ja, dit is my lekker. Dankie, right back at you. En ek dink soos, ons het daar 'n moment gehad wat, ons sit, en ons baie goed waarna ons gaan, en ek wil altyd hê, so ek en, net om 'n bietjie konteks te skep, en jou ook, ek weet, jy's 'n gemaklike mens, maar net so dat jy ook weet, so ek en my buddy hy's in die Kaap, hy join gereeld, maar hy het 'n 8 to 5 as 'n prokureur, so as dit in die aand is, sal hy partykeer join, maar hy het ook gesê, ek en jy ken mekaar, ons het byvoorbeeld, ek sal weer kom by van die ander goed, wat 'n movie wat voor lê, maar ek onthou nog op daai, toe ek en jy geskiet het saam met Andre Velds, né? Ja. En oorlewing C-blok, en ek onthou nog so goed, ons het daar by die begrafenis gestaan, en by begrafplaas gestaan, en dit was al van die einde van die shoots movie, en dit was net soos, mense het altyd geweet van mekaar, maar dit was so cool, dit was soos, ons het net gesê, soos, jy's regtig 'n cool mens, en ever since, like, it's always been good to connect, it's always been cool, jy's altyd so positive, kind, cool, like, encouraging mens, so I really appreciate, en ek wil, jy moet gemaklik voel, soos, as ons praat oor na 3:30, en jy gaan, hoor jy is nie meer lusie voor nie, dan sê jy my, as ek gaan, soos ons raak altyd, ons praat open en eerlik, maar dit moet vir ons lekker wees, ek wil niemand ooit op die spot sit, op enige manier nie, so we just flow. Ja, of course. Hoekom lyk jy soos Jesus? Gaan jy Jesus speel in 'n fliek? Dit is eintlik nogals embarrassing story. Hoekom? Nee, dit is nie embarrassing nie, so ek sou in 'n story, dit was vir 'n story, en toe waar die story
uitgestel. So nou is dit een van daai van, ons gaan dalk 'n scene daarvan shoot redelik binnekort, en ek's baie invested in die projek, so ek soort van, ek wil dit nie nou, jy weet ek het so lank geskeer na die baard, ek like glad nie die look nie, maar ek voel so as ek dit nou skeer, ons kan dan, obviously, mens kan dit fake dit lyk en dit hoef nie, maar jy weet mos as mens so, jy commit tot 'n karakter en jy wil dit nou go for it, en wat ook al, Ja. nou as ek sê, shit, as hulle dit nou oor 'n maand wil doen, of oor 2 weke skielik sê, kom ons skiet 'n scene, dan van die scenes, dan wil ek reg wees. So ek linger nog so bietjie en dan sal ons maar kyk. Nee, dit is awesome. Ek love it. Ek sê dit want dit is my cool. Ek het jou nog nie so gesien nie en ek dink dit is so belangrik vir ons as artists om gereeld bietjie te eksperimenteer met ons looks, jy weet, en net te kyk hoe anders kan ek lyk en ek dink dit lyk amazing. Dit is baie cool en jy het so ver gekom om dit te groei. Jy kan dit net so wel Exactly. Hoor jy, sê my gou, hoe gaan dit met jou, Leandie? Jy sit daar, jy lyk fabulous, daai coats epic, ek wens ek kon so ene kry soos in 'n male style, of net daai een, maar hoe voel jy, hoe gaan dit, is jy aan die werk, like, how's this time been, how have you been? Dankie vir al die komplimente, bless jou. Hierdie jurk het ek laat my meisie wat by skoolma altyd vir my klere gemaak het. Ek het die materiaal gesien dat ek instap laas jaar daar in Linden en Osabel. En dus ek het sê, fuck man, I need to have this. Like, ja, en die vrou vir maak vir my dit. Dus ek het by Silver Skermfees laas jaar aangehad. En dit is nou soos my parrot. Dit is met my papegaai. So cool. Dit is bietjie cool. crazy, maar dit voel of ek soos in 'n lekker movie is met dit aan. Ja. So weet jy Pietie, dit gaan regtig die beste met my wat dit nog ooit in my lewe gegaan het. Ja, ek love it. Dit is so crazy. Laas jaar was regtig 'n ongelooflike moeilike jaar met die dat ek en Bouwer geskei het en dit was net 'n weird jaar wat werk aanbetref het. Ek het nie baie goed gedoen nie. Ek dink omdat met baie rejection ervaar met die afkering was ek ook nie kreatief geïnspireerd nie. Ek voel ek moet net bietjie rus en bietjie in limbo wees. Ek het bietjie deur hibernation tydperk gegaan met myself, met my vriende, met my werk. En hierdie jaar het ek net soos 'n nuwe splurge of enthusiasm. Dit voel asof ek 'n nuwe hart het. Dit voel of my vorige lewe half soos 'n rol was dat ek in 'n movie gespeel het en ek het dit afgesny nou. Oh my En ek het 'n gosh. nuwe rol nou. And I'm loving the phase of my life. I'm loving where I am. I'm loving what I've learned. And I'm just embracing it, jy weet, want soos ek geleer het nou met die hartseer in my lewe, jy weet nooit wat vorentoe gaan gebeur nie. So ons probeer altyd plannetjies maak en ons probeer altyd sê, maar dit gaan so wees, dit gaan ook wees. You don't know. The only thing you have is now, and that's the power of now. So I'm really trying to just be present and take in whatever it is that the universe is giving me at this moment. And I'm loving it. Yeah. Dis so cool, ek's so happy vir jou. Dis so awesome, man. Dankie, Pietie. Baie dankie. Regtig, dis so cool. Dis ek dink ons almal het ons fair share van struggles, whatever they may be, right? Financially, emotionally, relational, whatever it mag wees, maar mense is altyd, ja, mens gun vir niemand suffering nie. Jy weet? Ja. Maar weet jy wat die een ding van suffering is? Want ek kan sê die 2 keer dat ek nog regtig in my lewe baie heartache of trauma beleef het, was toe my ma oorlede is in 2014 en nou met my egskeiding laas jaar in 2019. En dis regtig soos die Here sê in die Bybel, it's through your weakness that you will find his strength. En dit is so amazing hoe dit karakter bou en hoe as mens in daai storm is, jy's so kwaad, jy speel so victim, dit is so aaklig, jy voel jy wil verdwyn, but you just, once you're out of it, like you just have to push through, want as jy net uitkom aan die ander kant, is dit asof jy soos hierdie nuwe mens gebore word, jy weet, dit is regtig soos 'n butterfly caterpillar ding, en ek het nie veel keer mense in jou lewe deur daai proses moet gaan, die party mense is lucky, hulle word, dink ek, sulke skoenlapper gebore, want daar's regtig mense wat net nooit deur daai gaan nie, en daar's baie mense wat baie deur daai proses gaan, en mense wonder altyd hoekom gebeur dit met sommige en hoekom nie, en ek dink dit is 'n fair antwoord wat dit aanbetref nie, ek dink dit is net van, whatever your journey is, embrace it, en ek moet sê, die kere wat ek nou uit daai trauma uitgekom het, it's only made me stronger, it's only made me more grateful, and it's only brought me closer to the person who I think I'm supposed to be, as it's so dit maak 100% sin, dis baie beautiful, dis baie cool, want ek dink is ook, jy weet, die woord inspiring is seker maar cliché, maar dit is ook nie, because it is beautiful, en die ding is dat,
jy weet, enige iemand, sê 'n persoon wat na hierna luister, né? Jy het nou iets aangeraak wat vir my baie interesting is. En ek het bietjie ek het 'n paar vrae wat ons net lekker deur gaan cruise, maar die lekker ding hiervan en die lekker ding om met lekker mense en interessante mense en net eerlike mense te chat is, ek begin op een plek waar ek dink dit gaan en aan die oomblik wat ons begin connect of praat, dan gaan dit in 'n real route. Jy weet, soos jy gesê het, mens dit net nou en aan die oomblik it's so wat my nou iets wat jy gesê het wat my interesseer, net as mens, is wat jy toe gesê het, party mense het dalk nie beleef dalk nie daai suffering nie. Nou wonder ek, dink jy is dalk iemand wat you open to growth and you honest towards the suffering of wat ook al, and you are open to learn from it en al daai goed. Dink jy, want vir my is still iets comforting in die feit dat daar's iets mooi in die feit dat as baie mense wat nie suffer nie, because good for them, maar daar's ook iets comforting in die feit vir my van almal suffer because that means we all go through the same thing. There's something like, oh, you have your own things, it's just different. Dink jy baie mense is net meer oop en eerlik daaroor en praat daaroor en wil leer en ander mense hou dalk in, of dink jy regtig waar soos die lewe deel vir jou 'n hand en 'n paar kaarte and then like some people just float through. I don't know. Ek's maybe net iemand wat te hard dink oor stuff. Vir my is die lewe soos nee, ek laat ek bestaan soos like jy's ook iemand wat diep dink oor dinge, jy weet. I suppose baie mense het verskillende maniere om dit I don't know, approach. Interpreteer. En dit is so waar wat jy sê, want mense het verskillende maniere en approaches, en ek dink dit is die belangrike ding voor ek my antwoord gaan gee, is dat mense moet besef, jy mag ook nie saam met my stem nie, en dis meer as okay. My pa het my geleer in standaard 8 dat jy moet oop wees vir ander mense se perspektiewe. Jy hoef nie aan te neem as jou eie nie. Dit beteken nie jy is besig om die Here te bedrieg of enigiemand anders nie. Just by listening to someone else and being open to what they're saying, something might just stick or something might make sense, or it might even further your belief in what you already believe, you know. So hoe ek voel hierdie goed is, ek glo eers van alles, ek is 'n Christen. Ek glo nie dat liewe Jesus maliciously besluit, ek gaan vandag Leandie se beursie laat gesteel word, sodat sy kan leer, geld is nie alles nie. Ek glo nie die Here is geniepsig nie. Ek glo hy is 'n God wat wil bless, wat wil protect. Hy sê, I see a future for you of hope and prosperity and abundance. Maar hy sê ook, behold, in this world you will find trouble, but I have overcome the world. So, wat dit vir my beteken is dat, omdat Adam en Eva, omdat ek 'n Christen is, glo ek in die sondeval, en ek glo dat, omdat Adam en Eva toe ongehoorsaam was die Here se straf aan ons, was half my freedom of choice. Want hy het besef dat, sure, vir my is freedom of choice nie, Pietie, regtig, dit is vir my die grootste gawe, die feit dat ek kan kies. Ek dink dit is die grootste gift. But put freedom of choice in the wrong person's hands, then you will create war. So die ongelukkige ding dan as gevolg van die sondeval is dat sommige mense kies nie om kind te wees nie. Of jy nou Christen is of nie, jy kan kind wees, jy kan good-hearted wees, jy kan mooi wees met ander mense. Sommige mense kies nie om dit te wees nie. Hulle kies om te moord, om te steel, om te rape, om te abuse. En dit is nie die Here nie, dit is daai persoon wat dit besluit het. Because they didn't have a bigger power in their life at that moment. En omdat ons deel is van hierdie lewe, soos almal anders, soms is ons op 'n verkeerde plek in 'n verkeerde tyd. En dit is hoekom slegte goed gebeur, glo ek. But when you do have a higher power in your life, like God is mine, He will help you get through it. He will even be able to take that bad thing and turn it into the biggest blessing of your life. But you have to see it that way, and you have to realize that it can be that way. So wat ek bedoel nou met my punt, om met my punt te kom, is dat ek dink soms, want ek glo in die law of attraction. So dit is baie weird, want mense vra dat ek is 'n Christen, maar ek glo in die law of attraction en wara, en ons kan meer daaroor praat. Maar wat ek bedoel dan met dit is dat ek glo ons attract wat ons nodig het in ons lewe om ons te laat groei as human beings. So dalk het ek nodig gehad in my lewe om in my 20s en my early 30s deur al die trauma te gaan, want my higher purpose is dalk om iemand anders oor 10 jaar daardeur te help. En as ek nie daardeur gaan nie, dan gaan ek niemand daarmee kan help nie. En dalk is my purpose om dit te doen. Party mense se purpose is dit nie, so hulle hoef nie daai harde te gaan nie. Hulle gaan dalk weer leer om regtig kind te wees, maak nie saak wat met hulle gebeur nie. And that is their journey, and they will attract situations in their life that will bring about that. Maar dit is wat ek glo 100% dat you attract what you need. En dit is hoekom dit so belangrik is om te watch oor wat jy praat en wat jy dink. Because there's power in speech, you attract what you think. So as jy gaan aanhou dankbaar wees en gaan aanhou probeer om te rejoice amidst your circumstances, gaan jy alle sulke circumstances attract.
As jy gaan aanhou moan en gaan aanhou kla en altyd die victim gaan speel, gaan jy aanhou circumstances attract in jou lewe dat jy gaan net aanhou kla en aanhou die victim wees wat vir jou gaan bys. Dan gaan jy so gaan. Maar sien jy, daar gebeur altyd sulke slegte goed met my. Maar sien jy, dit gebeur altyd. Ja, dit gebeur altyd met jou want jy spreek dit die hele tyd en jy attract dit. Dit is hoekom dit gebeur. So daar's vir jou 'n bietjie van 'n antwoord. Dis 'n amazing antwoord. Dis 'n amazing antwoord. Ek moet consciously nie myself keer om te gaan. Ja, want dan gaan die luisteraar nie kan hoor wat jy sê nie, want ek raak te opgewonde oor die antwoorde en goed. So absolutely. Daar was klomp soort van, ek wil amper sê as daar 'n hoofstroom was al so baie vertakkingkies wat interesting was waarby ek kon afgaan. Maar weer eens wat my fascinate en ek het nog eers by my tweede vraag gekom op die lys nie, which is great, which is always a great sign. Is ek love dit ons het gegaan van hoe gaan dit tot spiritualiteit. That's the dive. That's you gotta freaking dive. Ek love it. That's honesty. So ek love jou eerlikheid. Ek love dat ons net so eerlik kan chat. So Leandie, my vraag is en weet jy wat die ander ding wat vir my beautiful is, en ek weet baie mense, jy weet, party mense glo nie, party mense glo verskillende goed. Daar's verskillende gelowe, like respect to everyone, jy weet, en jy kan nog ook altyd gestraak as iemand, jy weet, menslikheid hoog ag en nie wil oordeel nie. So wat vir my moeë so interesting is of mense dit en selfe ding net uit respek en 'n plek van liefde en wonder en being in awe of this universe, jy weet. Ek dink baie keer dit is verskillende name vir, jy weet, a higher power, whether it's whatever your name is, maybe it might be a name that comes from a specific religion, or you might call it universe, or we might call it God, or some people are atheists, wat ook al, maar dis vir my fascinating om te dink, en ek wys net vir Leandie, vir die wat nou luister, soos ek wys net so op nou op die skerm, soos my hande so parallel te mekaar, as wat twee soos lanes is, en dat die een is, so sê my jy nou free will, of freedom of choice, nee, jy kan besluit, en dan, as daar nog 'n lane is, of soos nog 'n pad is, en daai pad is dalk soos amper as wat jy gesê het, purpose. Ek love wat jy gesê het oor 10 jaar kan jy dalk iemand help, né? Nou my vraag is, en ek vra nie vir jou om 'n antwoord te gee nie, ek bedoel, baie soos hulle sê daai, en waarom ook al jy glo, ek nou iemand het een keer vir my gesê, want ek was worried, soos, as ek goed genoeg om hemel toe te gaan, toe ek nog baie, of soos, jy weet, hierdie kant, net basic vrae, dit was op hoërskool of iets, en ek weet nie, ek het fisiek probably dronken gegaan, ek weet nie, ek gaan hel toe, I don't know, ek het nie antwoorde nie, maar dit was baie interessant wat daai persoon, Janina Tron, shout out, gesê het, sy het gesê, dat in die Bybel staan, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe gaan nie. Dis nie die wat weet nie, dis die wat in hom glo, and believing is trusting and hoping, so, dink jy daai ding van die purpose, want dit is so beautiful, dink jy daar is 'n plan, onafhanklik van ons free will, that we will be going, and once again, I'm not expecting you to have the answer, we're talking, we're on a podcast, we're chatting, we're flowing, we know, if God is listening, then He knows you're coming from a good place, so it doesn't actually matter what you say, I'm just interested in, you know what I'm saying, Yes. Amper op 'n filosofiese, spiritual vlak, wonder ek, dink jy ons plan is klaar uitgelê? So, ek dink, omdat ek in die Here glo en ek glo hy het my gemaak, vir my is dit dat, sure, ek weet dat op die ouend ek gaan by hom kom, maar terwyl voor ek nou in die hemel gaan kom, is ek op orde, so, why not use me while I'm on earth, as ek iemand anders se lewe kan lekkerder maak, of ek kan iemand anders iets leer oor die Here, of whatever, I feel that is my purpose, I feel, maybe het die Here vir my gesê, kom ons sê, die Here het my gemaak en gesê, jy moet vir mense joy bring, okay, great. So daar's baie maniere wat ek dit kan doen. I don't think He is pedantic in the way that I do that, that's why He gave me free will. So dis hoekom ek sê, jy kan by dieselfde eindresultaat uitkom, daar's 70 maniere om dit te doen. So ek dink hy gaan my toelaat om te kies wat se plan ek wil doen, wat in my pas en wat in die oomblik daar is. I think because I believe in Him and I trust Him with the end goal, He will just help me to get there eventually. Whether I took the longer route or the harder route or that's on me. En dit is vir my om te besluit. En dit is die voorreg wat ek om te besluit, maar dit is ook soms dink ek die verkeerde ding, want soms maak ons die verkeerde besluit. Jy weet, dan kies ons die moeilike route of die harde route. Maar dit is okay, want as I believe in Him, I know I will get there. It's just the route's going to look differently because I chose a different way.
Daai is so 'n epic antwoord. Ek weet nie eens wat ek verwag het nie. Ek het actually net so over random gepraat, dat jy so cool antwoord het. Laat my nou dink aan soos daai freaking, dis so snakes and ladders board of iets waar, jy weet, daar is net, ons begin aan 'n einde en daar's slange en leertjies verskillende kante toe, maar op die einde is daar net een plek om by uit te kom. Jy weet, jy's nog steeds op een board. Dis baie cool. Ek love daai. Okay, ons kan nou weer, dankie dat jy bereid is om so vinnig so gemaklik te praat. Ons kan nou weer lekker diep duik as ons wil. Nou gaan ek net gou jou vinnig flatter op 'n aardse level. Ek is astounded deur hoe net soos nie om jou te net like we're just talking lekker honest fact. Ja. Ek is astounded deur jou output en jou work ethic en ook ek het byvoorbeeld net jou CV gaan check en dis nie nou hier is nie so kom ons kyk hoe goed, dis letterlik net soos dis regtig quite amazing. As ek net gaan vir die movies en die series en die ek het letterlik gekyk hierso en ek wil by the way kom. Oh my goodness, Pietie, dankie. Waar het jy my CV gekry? Op IMDb. Hoor dit gou jou IMDb CV. Ek het letterlik hoor dit gou jou IMDb CV. Hoor dit gou hierso. Hierdie is insane. Ek kan nie gerus so dit begin by Meisies wat fluit, wat 'n movie is wat nog moet uitkom. Wat jy saam met my is. Yes. Dit gaan cool wees. Ek sien baie uit daarvoor. Dan The Last Days of American Crime. Dan staan daar, okay, Gebels, ek mag dit verkeerd uitspreek, oorlewingsseeblok, bottervisse in die jam, Desember, Tyson Tricks, die ware naarheid, vuil wasgoed, Empire of the Sharks, jagveld, binnelanders, sink, strikdas, terug na Egipte, mooi rivier, vlug na Egipte, Hollywood my huis, vuil wasgoed, Bond Honig, Joke 2, die windpomp, Plain Jane, Verlet, moege ploeg, Klein Karoo, drukkersbloed, semi-suit, Susanna, Igoli, Henley aan klip, getroud met rugby. Dit is alles net jou acting CD, right? En ek weet hoe baie ander goed jy doen. So kan ek dit gou vir jou vra, like, want ek weet jy's ook 'n entrepreneur, reg? Ons het mekaar by entrepreneurs convention raak geloop. Jy het al baie meer as 'n entrepreneur van ons ek gedoen het. Die ding is net soos jy doen nie to be gift boxes, jy het skoonmaak, die klere reeks gehad, so verskil of dit's het ja. Dis so gehad en jy het to be gift boxes en ons kan by al daai goed uitkom en ek wil later jy moet ook punt, nie dat jy hierdie podcast kort noodwendig vir bemarking nie, maar ek sal wel heel goed praat oor die stap. Nee, heerlikheid, mens kort alle avenues. Jy kort alle avenues, exactly. So, ja, jy doen. So dis regtig astounding hoe baie staf jy al gedoen het. Sien jy jouself? Dankie, Pietie. Yes, sien jy jouself as ek wil amper vra amper met daai as agtergrond. Sien jouself as soort van in the business of human connection, het ek nou dag by iemand gehoor, dit was my nogal mooi, and these things are different mediums of doing that. Some is film, some is you making gift boxes for, whatever, or you making clothes or whatever the fact may be. Of sien jy dat jy 'n calling het, 'n spesifieke talent het wat jy wil die beste actress wees, of is dit 'n ding van jy wil gee in whatever vorm dit beteken vir die mensdom? Like, sien jouself as, dis 'n cool vraag. You know what I mean? Like, is jy 'n actress eerste? Is jy 'n mens eerste? Is jy of los jy die labels vir ander mense om te besluit and you just keep on cruising met wat reg voel? Sure, okay. Eers van alles, en dit gaan baie gepaard met my vision board. So ek is moes so groot op 'n vision board. En op my vision board het ek begin huiwer daarna om te sê ek soek 'n pink Lamborghini wat 180 km in 'n sekonde ry. Ek het gehuiwer om in soveel detail te gaan want dan raak mens te veel teleurgesteld en dan mis mens ander blessings. Dus ek het een keer die storie gehoor, iemand het vir my gesê van is cool as op die vision board ding is en Rhonda Byrne sê jy moet so baie detail as moontlik, maar nie. Ek dink nie sy bedoel in detail van my man met 1.8 meter met blou oë met 'n musie op sy voorkop. Want dan sit jy jouself op vir failure. Want dan gee die Here nou sê net maar vir jou, ek nou gebid vir die pink Lamborghini, nou kry ek die Mercedes. Maar as vir my Mercedes gee, dan sê ek nee, ek wag vir my Lamborghini. Dit is dude, jy het 'n Mercedes reg voor jou, persoonlik. So daai het my laat besef om 'n bietjie anders te dink. Hoekom ek nou die vision board ding noem het, want op my vision board het ek altyd gesê, byvoorbeeld ek wil 'n Oscar wen, of ek wil dit doen, of ek wil soveel, wat toe begin besef het dat ek is op my gelukkigste en ek voel op my mees suksesvolste wanneer ek eerder 'n feeling het as wat ek 'n titel het. Wow. So what I mean by that is,
Whether I'm busy with to-be gift boxes at this phase of my life, or whether I'm busy acting on stage, or whether I'm busy being a girlfriend, or whether I'm busy being a Pietmo, if I get a feeling of joy and purpose and inspiration and that I'm helping someone to get closer to the person that God made him to be, I'm at my happiest. That's So, beautiful. al kan ek, en dit is my main vision van my lewe, is, wanneer ek besig is om actrice te wees, wil ek het so doen op stel, dat wanneer iemand met my in kontak kom, ek hulle help om meer van hulle self te hou, of meer in hulle self te glo. Wanneer ek dit met my bokse, wil ek joy bring vir iemand, want hulle kry die geleentheid om 'n gift vir iemand te stuur wat hulle dalk mis. Wanneer ek skryf in my boek, wil ek dalk my seer met mense deel en vulnerable raak, al is dit vir my ongemaklik, maar dit bring dalk vir hulle hoop, of dit bring vir hulle iets waarmee hulle kan identifiseer. So ek het opgehou gaan deur te sê, ek moet die mees suksesvolle skrywer wees, of ek moet die beste aktrise wees, want dit is nie wat vir my bullshit, daar is nie iets soos die beste nie, want dit is so relatief. Jy kan in hierdie maand die beste aktrise volgens 7 mense wees, en dan môre kom daar weer CP, dan sê jy weer vir daai mense die beste. Dit is so stupid, dit is wie besluit die glyskaal, wie besluit wat is die beste en wat nie, dit is alles 'n means of opinion. Jy kan dink jy die beste besigheid, want jy verkoop 10 bokse 'n week, maar daar gaan altyd iemand wees wat 100 bokse 'n week koop, so jy moet vir jouself besluit, wanneer gaan ek myself sien as suksesvol? Wat beteken sukses vir my? En wat is ek? Is ek 'n aktrise? Is ek 'n vrou? Is ek dit? En om vir jou regte antwoord, ek voel ek's 'n feeling, ek is a full embodiment of variety. As long as whatever I'm busy with doing, I feel that I'm being true to myself, I'm bringing joy while doing it. En ek moet sê, my main ding is, ek wil regtig mense uitbring by hulle true self. En ek kan nie dit doen nie, want ek sê God nie. But I want God to use me to let that person see the beauty in themselves, who they really are, as dit sin maak. Dit maak perfek sin. Dis regtig awesome, en ek love, daai is so mooi gestel, ek voel meer soos, ek sal eerder, mens voel gemakliker, want as mens jonk in aanhalingstekens is, dan klink 'n titel so impressive. Titels klink meer impressive as feelings, maar feelings voel soveel beter. Want titels, Yes. jy weet, titels is empty boxes. Mens dink dis it solves the ego, maar wat vir die ego vandag bly maak is môre whatever, jy weet, soos who cares. So dis my so cool gestel daar. Okay. Weet jy wat want jy's obviously you're a rich thinking, wise, smart, positive en 'n positively infectious mens, wat mense laat goed voel en lekker voel en encouraged voel en laat goed voel in hulle self. Maar ek is nou moeë geïnteresseerd waar dit vandaan kom. En wat ek daarmee bedoel, ek weet jy was ook in hoërskool jeugland, soos 'n klomp mense wat ook act en allerlei stuff doen. Ja. En ek weet, en jou pa klink baie cool, by the way, die goed wat ek vir jou sê, klink asof hy amazing dude is. Maar was jy van, want ek weet, jy was op laerskool, jy was op laerskool saam met Marius the Nation, né? Ja, maar weet jy wat? Marie, ek ken hom vandat hy 1 is, van die dag wat hy gebore is. Sy sussie, die middelkind, Nadia, is my beste maatjie vandat ons gebore is. Ons is al vir 32 jaar maatjies. Ons het saam in Makwassie gebly. Sy ken regtig van Marius die dag vandat hy gebore is, want hy is soos wat 5 jaar jonger as ons. So, dit was so amazing, en toe split ons paai, toe ons uit Makwassie trek, en hy was Potch toe, en toe weer toe ons begin werk in die industrie. Toe vind ons mekaar weer, want hy is ons 'n amazing DP. Dis Yes. Want ja, hy's in die filmindustrie. So, dit is so beautiful, want ons het nou nog nooit die geleentheid gehad waar hy my kan afneem nie. Want elke keer as ons kyk net TV movie of iets doen, dan sit nie hy wat dit afneem, dan mis ons mekaar so. So ek sien baie uit vir die dag wat hy actually my DP kan wees. It's gonna happen. So vir die mense wat nie die film so goed ken nie, DP beteken maar director of photography. So Leandie, Makwassie, wanneer het julle daar waar is Makwassie, wanneer het julle daar uitgetrek, en jy kan sommer daai vat as 'n launchpad, na waartoe julle getrek het, en wat se tipe kid jy was. Was jy die cool een, nice met almal, was jy die bitchy een, was jy die popular kid, was jy die bib, was jy die netbalkaptein, was jy soos die biblioteek dinges, was jy die rebel, like, okay, so julle is uit Makwassie uit, and then we launch into there. Makwassie het ons, my pa was nie dominee daar, dis hoekom ek so soet is.
Ja. Waar is dit Makwasi en was watse provinsie is dit? Is dit Noord? Dit is in die Noordwes. So dis so ure na wat is dit 2 ure van Klerksdorp af. So as jy aanhou met die Potchpad basically, nê, ry jy in Wolmaranstad in as jy vir 3 ure lank aanry. As jy Wolmaranstad deur Wolmaranstad ry so links kant toe, kry jy oor so 20 km van Makwasi. Baie klein dorpie, hy het nie eers 'n robot nie. Hy het een geteerde straat. Die straat voor ons kerk was byvoorbeeld dis bakstene geweest. Ja. Heavyweight. Ons het langs die biblioteek gebly. Oorkant ons was die munisipale swem, want agter ons is die ou huis, langs my was die kerk, my skool was in die blok. Oh my hele dorp. gosh. It's ridiculous. Ja, want ek het obviously by die pastorie gebly. So dis waar ons gebly het tot ek wat is ek 9. Standaard 1. Toe gaan ek net gou vir vinnig 4 maande laerskool Wolmaranstad toe, want Makwasi se skool te klein geword en my maat skool gee by Wolmaranstad en toe trek ons Kenton Park toe. Dis nou lekker in die Oosrand. Toe gaan ek laerskool van die Beek Park toe en toe gaan ek hoërskool Jeugland toe waar baie van die akteurs soos Kalkie en Garmant en Susie en al daai mense gespreek is. Die Spammer Boeties en almal. En toe gaan swat ek by UJ. So maar op skool hoe ek was. Okay. So my ma was 'n ongelooflike dinamiese vrou. Sy het altyd meer as een werk gehad as onderwyseres, want sy het ook honey juwele verkoop, sy het Color Me Beautiful, kleure-analises gedoen en sy was verskriklik prim en proper. Dus ek is glad nie so prim en proper soos my ma nie. Ek is bietjie van 'n rebel wild child. Ek voel soms ek was aangeneem. Maar een ding wat my ma my regtig geleer het is my ambisie en my werksetiek. So dit is regtig wat ek baie geleer het. So my ma was hoërskool en laerskool hoofmeisie en ek was ook laerskool en hoërskool hoofmeisie. So ek is 'n performertjie en ek is 'n presteerder. Maar een ding wat ek regtig veral op hoërskool begin doen het is ek het gesorg dat ek wil nie sê maatjies met almal is nie, maar dat ek met almal chat. Want baie keer almal sê ons die hoofmeisie sê hoofmeisie maar 'n paar die lapa geborg. My pa het nie geld gehad om die lapa te borg nie, hy's 'n dominee weer eens. So prys die mense wat vir my gestem het. My pa was ook nie beheerlig om op iets nie, maar ek voel ek het dus mense in die skoutskietspan geken. Ek was maatjies met mense wat skaak gespeel het met my gehelp met my rek. Ek het weer netbal gespeel. Ek het hockey gespeel. Ek was atletiek en toe het ek oorgeskuif ter regent toe ek nie meer kon hardloop nie en dik in die gat geraak het. Verstaan jy? Ek was ietsie van alles. Ek het koor gesing, ek het extravaganza gedoen. Ek was regtig, ek het probeer om myself oral in te druk, want weer eens ek love human connection en ek het gevoel alhoewel ek 'n beter hoofmeisie kan wees, is ek verstaan wat 'n verskillende tipe mense daar is, want as hulle my gekies het om hulle te lei, moet ek hulle verstaan. Ek kan nie net maak of ek die cool meisie is en met die cool groepie uithang nie, dis stupid. Ek gaan nie vir my werk nie. So ek het regtig 'n punt daarvan gemaak en ek was baie in die hoogste kantoor want ek het oor naweke van die mense gekuier. Ek was ook van tydse kinders wat maybe 'n brutal vroete matriek te vroeg gedrink het of iets, al was ek hoofmeisie, dan sê ek net vir die hoof, ek's jammer maar ek het dit gedoen want ek doen navorsing. Ek moet hoor die mense wat ek lei, wat hulle wil hê, wat hulle nie sit. Ek kan nie net saam met die presteerders, jy weet, huiswerk doen en nie saam met die stoute kinders 'n brutal vroeg drink nie. I gotta get in there. Exactly. Dit was nie my strategie sal ek sê nie, want dan laat ek dit klink asof ek manipulerend was. Dit was die mense wat ek gekies het om daai tyd te wil wees, verstaan jy? Ja. Ek is in fact, ek wil amper sê jaloers van dit op 'n manier, want dit is hoe ek, baie van hierdie podcasts, as ek soos, nie terapeuties nie, maar daar's so baie van ek en Neil in hierdie podcast, en ons leer ook by ander mense, soos ek praat nou met jou, en ek vat wat jy sê aan boord, en ek weet diep daan in my hart is, soos wie ek nou is ek is iemand wat wil connect met almal, nice is met almal, en shit, maar ek was so in my eie confusion op skool, dat ek dink daai is wie ek wou wees, maar ek kon nie, want ek is te diep, jy weet, in my eie ego en insecurities en het deur my eie stories gegaan, which we all, I suppose, in different ways manifest, mens deel met goed verskillend. Ek het my eie, na ma en pa egskeiding, gebroken home, kind of, laerskool daar, het ek skielik gedink ek's 'n moerse rebel, maar eintlik wou ek net nice wees met almal, I just couldn't do it. Maar in elk geval, so dis vir my cool dat, ek is jaloers dat jy het so vroeg kon regkry, maar good for you, ek kan dit die prentjie maak vir my sin, like, I can see that, en ek get dit, want as ek al so met jou opstel was, jy praat met, jy hanteer almal dieselfde, everyone is valuable, everyone is someone. Ek het onlangs, ek weet nie of jy weet van daai documentary op Netflix oor Michael Jordan en die Chicago Bulls nie. Die documentary se naam is The Last.
My kerel kyk dit en dan altyd kom ek net so in en dan kyk ek so ietsie, dan vertel hy vir my iets van dit, maar nee, ek het dit nog nie gekyk nie. Okay, so hy laat dit, hy sê dit is amazing. Okay, jy moet vir my 'n high five gee sommer van my af. Dit is amazing. En wat dit so amazing maak is, en dis my similar is, so Michael Jordan, dis nou 'n bietjie off topic, maar dit is my beautiful want dit wys ons my baie mooi gesegde van mense met wat generosity of spirit het. Jy weet, hulle gee vir jou van hulle gees, jy weet. So mens deel gees net. Wow. Ja, ek dink as jy gemaklik en vol genoeg in jouself voel wat jy dalk miskien het jou pa en ma jou van vroeg af genoeg liefde oorgestort en oorgevloei na jou totdat jy vol genoeg is, jy weet, om dit te kan deel. En ja. Michael Jordan, net is nou 'n bietjie van 'n stretch, but it is so beautiful. In our documentary is so of dit nie eintlik 'n spoiler alert vir die mense wat nou luister nie, want dis net 'n baie beautiful deel. Dan sê iemand op 'n stadium dat die ding wat hom gedifferentiate het, hom so amazing gemaak het, is hoe present hy was. Elke oomblik is hy so present. En dan, terwyl hulle praat, die narrator oor hoe present hy was, stap hierdie Michael Jordan, hy is so 2 koppe langer as almal anders, stap hy in die gang af op pad na die baan toe, né? En al die joernaliste is agter hom. En daar's so baie pressure die hele tyd op hom met die groot game, en jy kan sien, hierdie ou is so kalm en hy vloei soos water. Hy stap op dit, hy kyk na die joernaliste, hulle is soos, can you mind with him? Hy kyk die mense in die oë en hy gaan vir die dude, you know I love you, but I can't now, I've got to be on the call. Verstaan, ek sien hy was altyd nice, maar hy het mense uit, in daai moment, ek dink hy het, when you spoke to him, he looked you in the eye, of in daai geval, en so, dis my baie cool, dat jy by almal so uitgekom het, en almal soos iemand laat voel, dis iets wat ek baie graag nou wil doen, en spyt as ek kon nie gedoen het nie, maar, okay, dis my eie klein little dingetjie daar, thanks for indulging me. Okay, Leandie. Ag, Betty, bless jou. Okay, net gou vinnig gesê, sodat ons die lewenskronologie kan regkry, so toe het jy in die kosses, was jy in Portland, toe jy 'n kompetisie gewen, wat vir jou, toe jy saam by Bromilda se acting school uitgekom, jy het 'n kompetisie gewen, omdat jy, ja. Ek was by UJ, ek was nie by Portland nie. Skoon, yes. Yes, ek was by UJ in Skoonveld, en toen is ek in die beauty pageant vir die eerste jaar deelneem. Hulle noem dit Juffrou Skoonveld. En daai aand het ek besluit, en dit is 'n groot les wat ek geleer het daai aand in my lewe, want omdat ek reguit skool uitkom, was hoofdogter, ek was nog so gekondisioneer dat ek moet weet wat mense van my verwag om te weet. En ek was bietjie rebels, jy weet, ek het na matriek was ek baie rebels. Dus, want toe ek soos my ma toe begin siek raak, sy het early onset Alzheimer's gehad. En ek was soos, ek is nou nie meer hoofdogter nie, niemand weet aan my pa se dominee nie, jy weet, soos al fok dit, ek gaan nou net 'n bietjie weet wat ek kan, ek gaan soos die wild child in my laat uitkom, ek het regtig eers in die eerste jaar rebels geraak. En toe besluit ek gaan nie in die beauty pageant perfek loop, en jy weet die Miss SA wees, wat almal wil hê ek moet wees nie, ek gaan myself wees, en ek het mense gewaai en gehoor, ek het goed gedoen, ek was regtig net gewees, ek wou wees op 'n oomblik. En toe wen ek nie daai aand nie, natuurlik, maar toe wen ek Miss Personality. Oh yes, dis die beste prys. Dis 'n troostprys, maar anyway, dankie. Ja, dis die beste, dis is crowd favorite, dis awesome. Dankie. Toe beteken dit dat ek Bromilda van Rensburg se drama kursus kan doen, want dit was die prys. Aha. En dit sou glad nie gebeur het as ek nie daar aan myself was nie. As ek was wat ek gedink het die mense van my verwag. En dit is my belangrikste les in my lewe, is that you always have to show up in every moment as yourself. Because otherwise, a blessing might pass you by, or an opportunity. And that's not on God, that's not on anyone else, but on you, because you are not being the best and the real version of yourself. And God cannot bless who you pretend to be. So van daai dag af het ek toe 'n belofte aan myself gemaak dat you gotta show up, girl. Al is dit 'n kakkerige self, maar dit moet jouself wees, want dit beteken dis wat ek nodig gehad het in daai oomblik om te wees vir hierdie om uit te pan, soos dit moet uitpan, want die universe weet wat ek nodig het. En dit was net amazing, want dit is alles by mekaar, want ek wou juist nie gaan drama swat het nie, want ek wou eers 'n graad agter my naam hê, maar ek het vir die Here gesê ek wil baie graag 'n artist word, so asseblief bring 22 mekaar op 'n manier. En hy kyk hoe hy sommer in my eerste jaar al 22 mekaar gebring. Jy weet, dis net so beautiful. Ja. Leandie, dis so cool. Oh my gosh, daai is so cool wat jy nou gesê het van as jy nie authentic is of jou true self is in daai moment nie, selfs al is dit jou rebelse self en jy voel, sê net maar jy is op jou rebelse self en jy stap in die straat of en jy wil eintlik vir iemand nice is met iemand, as jy nie nice is nie, dan kan
dan maak jy nie daai opportunity op daai gap oop vir jou om, soos jy sê, gebless te word met daai pad. But if you're true, then that you're planting a seed of truth and then that can grow into whatever. Daai is amazing. Exactly. Nee, dis, ja. Nee, go. Nee, ek wil niks sê nie. Ek het jou onderbreek. Wat sê jy? Nee, jy is, weet jy wat, né? Mens, weet jy wat is my beautiful, né? Ook so nou, so van die os op die jas, ek weet nooit of ek daai gesegde reg gebruik nie, maar who cares? Anyways, so, niemand, ek glo nie, jy weet ons baie mense sal sulke goed sê, want ek wou net vir jou gesê, jy is nie waar jy is, verniet nie, right? En ek dink is great dat jy is waar jy is, en nie net omdat wat jy gewerk daarvoor nie, maar ek bedoel ook, ek bedoel ook, onderste bo, en wat ek daarmee bedoel is, ek dink ook is waar jy is, want ek dink jy beteken vir baie mense iets, jy weet, iets positiefs, en dis beautiful, daai relationship, want ek dink nou net, yes, ek dink soos, jy weet mos people, I think often, and I've included, yes, ek het iets beautiful gehoor, en ek dink ek het dit al dalk op die podcast ook gesê, het ek gehoor, iemand het een keer gesê, dat hulle het iemand ontmoet, wat wel eintlik hier is die detail. Ek vermy dit baie keer om te veel oor acting stuff te praat, en dis maar my eie klein prejudice of my eie klein ding is, ek probeer myself al hoe meer sien as 'n mens, eerder as myself in 'n boks plaas. So, en ek wil op 'n podcast ook so relatable as moontlik hou. So dis lekker om te praat met mense van 'n verskeidenheid, including actors. Ek love actors, ek love rugby spelers, ek love besigheidsmense, it doesn't matter. So, maar wat interesting is ek het 'n ding gehoor, Jim Carrey, né? Het gepraat, en ek weet, hy is ook 'n diep denker, mense verskeie opinies oor hom, maar hy het gepraat op daar's so ding op YouTube, the Hollywood Reporter Round Table, of een van ek weet nie of jy het al gesien het nie, dan praat hulle so met soos so cool. Toe praat, toe Sacha Baron Cohen, wat Borat en wat ook al alles was, LG en alles, toe hy aan dieselfde tafel as Jim Carrey nog 'n klomp mense. En jy kan sien, dis 'n klomp comics saam, 'n klomp comedians. En jy kon sien dat dit was so interessant. Jy kan dit actually vanaand of whenever as jy 'n kans het nie, is lus. Graag. Jim Carrey, Sacha Baron Cohen, Hollywood Reporter, wat ook al 'n Hollywood Round Table. Dis so beautiful moments, man, want jy kan sien die vibes om die tafel en hoe van hulle daar's baie keer 'n bietjie competitiveness tussen mense. I'm a competitive person in my own way. Sometimes I just disguise it differently, but you know what I'm saying? Ons almal het maar ons ambitions en goed ook al. Maar dit was so beautiful moment. Dan Sacha Baron Cohen het begin praat en jy kan sien jy kan sien mense sal wees, hierdie ou is 'n bietjie die rebelse comedian, maar almal sal respek vir hom. En dan kan jy sien hy dink Jim Carrey is amazing. En hy gaan so, dan gaan hy vir Jim Carrey en dan sê hy, Jim, en hulle is almal so skaam vir mekaar, want hulle is genooi na hierdie round table toe. As viewer dink julle almal ken mekaar, maar jy kom vinnig agter, julle ken mekaar. Dis mense oral oor Amerika, hulle weet van mekaar. Dan sê Sacha Baron Cohen, Jim, I've wanted to tell you this. The first time I ever met you, you were very kind to me. En dan kyk Jim swaaf en Jim kan baie keer hier en daar swaaf ietsie sê wat mens gaan, is hy besig om snedig wees? I don't care, maar ek dink Jim is iemand wat op sy tyd besonder authentic kan wees. Jy weet, en dan sê hy, you were so gracious. The first time you met me, you actually invited me over to dinner that night, and I remember you were so kind and generous met ook al. Toe kyk Jim so, en Jim sit so rustig, en dan gaan Jim, you know, when you see talent, nou praat Jim van hom, en hy praat nie om te flatter nie, hy sê, to say, sometimes when you see talent, you have to choose between envy or admiration. Sure. And I tried to go for admiration. Maar dit is so eerlik en nederig hoe hy dit approach, want hy is so menslik en hy is so eerlik en hy sê so baie daarmee. En ek het nou heeltemal op 'n ander tangent gegaan, maar dit is vir my belangrik, want jy's iemand wat vir my, ek het al actually met Anneke gepraat, dan gaan ek, hoe kan ek, kom ons vat 'n baie simpel voorbeeld, following op Instagram, kom ek sê maar iemand soos Leandie, of kom ons sê, iemand, wie ook al, mense in Suid-Afrika wat sê, as ek soos, wow, dit is so goed, en ek voel actually envious, en dan admit ek het vir Anneke, maar dan as ek soos, maar dit is ook nice mense, en hierdie kant en daai kant toe, en dan kom ek agter, mense is waar hulle behoort te wees, mense kan, en mense kan kies,
en mense is waar hulle moet wees. Dis amper soos mense wat hate op Justin Bieber. Dan kom jy agter, het jy al gesien daai ou se talent en hoekom hy discover is? Ja. Dis nie, hy Ja. het nie fans omdat hy fans het nie. Hy het fans omdat hy amazing is. En hy's amazing want sy talent Amen. is huge en hy share sy gift so freely as hy kan. Amen. Ek sê nie hy's 'n perfekte mens nie. Ek sê nie hy's 'n saint nie. Nee. Maar as jy gaan kyk na YouTube toe hy discover is, hy is amazing. En wat ek ook wil sê is, jy is waar jy is. Jy het die following wat jy het. Jy het die werksetiek wat jy het. Jy het al daai goed. Because you are sharing who you are. You are sharing that true self. You are doing it. So ek so bly vir jou dat jy baie het. dankie. Regtig, Leandie, dis ek gun dit vir jou en ek weet mens kom daar deur om te leer en deur om te leer beteken harde werk en suffering. So jy het dalk weer 'n helse tyd. Dankie Pietie, maar ek is so dankbaar dat jy die NW ding opbring, want veral in ons industrie, dit is so, ek jammer vir die mense wat luister en nie van vloekwoorde hou nie. Ja, ek is lief vir Louise en ek vloek. Anyway, dit is regtig vir my so kak dat daar so baie NW baie keer inkom, want en dit is nie eintlik envy of ek weet nie of dit envy of kompetisie is, ek is ook verskriklik competitive. Dis op die Enneagram, ek is 'n 3. So dit beteken ek is 'n performer, ek is 'n achiever. So dit is my so moeilik dan om wanneer mense my met iemand vergelyk. Ek het 'n kleintjie dood as jy vir my sê, jy's presies soos daai een of jy's soos daai een of dan sê ek dis nee, ek is myself, niemand is ek nie, baie dankie. No one can beat you at being you. Dit is my eerste praatjie. Ek is regtig 'n bietjie te obsessief daarmee. Maar dan begin dit my te irriteer as mense my vergelyk met ander mense, want dan begin hulle my te laat wonder, moet ek beter raak as daai, want hulle sê ek is sy, so wat kan ek doen dan om myself te onderskei? Wat kan ek doen om meer followers te kry, meer likes te kry? Hoekom wen hierdie een maar heeltyd met die rol, jy weet, en ek kry dit nie. Wat kan ek doen om dit? Dit is die een aardige ding vir my van hierdie industrie. Is dat you put yourself so out there, maar dit is al onmoontlik om vriende te wees met die akteurs en wie jy so baie op is vir rolle. Want and I want everyone to succeed. Jy weet, en daar is son vir almal. Maar wat jy moet besef van die acting is, daar is nie son vir almal in dieselfde tyd nie, want net die een persoon gaan die rol kry soms, en dit is nog wel lekker hoe dit is, jy weet. Exactly. So, dit maak dit so moeilik om te onthou dat daar is 'n rol vir almal, jy tyd kom en daar is. En dit is dit ook hoekom ek so erg iets anders wou doen as net 'n aktris te wees, want ek was so bang. Dit begin met 'n define en ek begin hierdie depressiewe mens raak of desperaat aktris raak en Hanna Grobler het vir my een van my regtig goeie maatjies. Het vir my die raad gegee in 2008. So ons getrou met raad geskiet. Dit sê vir my maat, moenie net 'n aktris wees want jy gaan desperaat raak, jy gaan lelik raak en dit is nie die mens wat jy is. Jy gaan vind uit wat is daar nog wat die Here vir jou wil hê jy moet doen, jy weet. En dit is die beste raad wat iemand vir my kon gee. Sy sê laat acting jou hobby wees, moet dit nie jou werk maak nie, moet dit nie jou identification wees. Hoe cool. En dit is ja. Nee, keep on going. Dis so moerse goeie dis so moerse goeie advies en raad. Ek weet en dit is so wat ek nodig gehad het want die Here het geweet ek gaan dalk struggle met dit in my lewe want ek meen Pietie, as ek net op acting gegaan het, ek het laas jaar een ding gedoen. Ek het een movie gedoen en prys die Here, ek dink dit gaan die coolste movie van my lewe wees en dit was die lekkerste rol en ek het nodig gehad om te speel. Maar as dit aan my lewe was, dis my sê dis al wat ek dan sou gedoen het laas jaar. En die Here het geweet hy moet vir Hanna daai dag tot sit om dit vir my te sê want so het ek daarom ander goed gehad waarmee ek myself kon besig hou. Want as ek myself die keer wat ek myself net as 'n aktrise sien, dan begin ek jaloers te raak. Dan begin ek geniet te raak. Dan begin ek ja, en dit is nie vir my lekker nie want ek kan nie nog van hom se mense wees nie. Ek wil vir almal bless en ek wil vir almal liefde gee en dis regtig iets wat ek dink alle meisies mee sukkel, jy weet, en ons moet leer wanneer ons jaloers begin raak. Hoekom is ek jaloers? Hoekom pla hierdie my nou? Wat kan ek doen om dit beter te maak? Jy weet, en dit is okay as jy so voel want ek dink almal voel so. Ek dink julle mans voel ook soms so, I don't know. Maar ek dink jy moet net weet jy voel dit. Be aware of your emotions and see what you can do to work through it or to find the reason why you're feeling that way. Jy weet. Maar dis vir my cool. Dis vir my amazing alles wat jy sê en is so cool dat en daar leer ek nou by jou iets ook weer want die ding van dis amper soos daai gooi al jou ek weet nie wat jy moet net al jou goed is in een nesie. Ja, exactly. Want dan is daai fucking nesie so swaar, jy kan hom omtrent nie meer ophou nie of sy fucking dingetjie gaan ingee. Dus as jy dit spread yourself, bietjie meer stukkies van jouself plant en
ja, I don't know, daai diversification maak dit vir my so baie sin. En die ironie is jy word gesien as soort van jy sal of jy nou bewus is daarvan of nie, ander mense sal gaan Leandie du Randt, jy weet, seker een van die of die top, kom ons sê mees of dit nou gewilde of nie hardwerkend nie, soos mees in demand, kom ons sê Afrikaanse jong aktrise is, maar dan's jy soos, well guys, I only did one movie last year, I can't even, it's not enough, you know what I mean? Myself an actress, yeah. Yeah, exactly. It's not enough probably financially or even like to stimulate you enough. So it's so amazing. I think it's so empowering dat mens ook na jouself kyk as, ek wil nie sê meer as dit nie, maar anders as dit ook. Dit is beautiful. En ek het actually nou, dis hoekom ek het so afgekyk terwyl jy gepraat het, maar ek het alles geluister, want ek wou net iets, want jy het iets gesê wat vir my so cool was. Dis is daai toe jy gesê het van, en mans is by the way dieselfde. Soos, ek dink dis ek dink is menslik. Jy weet, ek en Anneke twee, ek dink in fact, dis 'n simptoom van die lewe. Dis 'n survival ding. It probably goes down quite deep, because ons het 2 honde, en ek sien die honde, en hulle, die jonger enetjie, is, hy's nie jaloers nie, maar jy kan sien dat hulle albei hulle eie, as die ouer hondjie, Saartjie, by ons kom lê, dan sal die jonger enetjie Fiji, nader kom en dan wil hy eintlik voor by ons lê, en hy's nie lelik met Saartjie nie, hy love vir Saartjie, maar ek dink hy voel sy plekkie of sy liefde, sy stukkie liefde is nou bedreig, jy weet. So, dis so menslik, en dit is my cool dat ons daar kan praat, dat mense ook kan hoor en gaan, oh my gosh, iemand na wie ek opkyk, jy's Leandie du Randt, wie ek dink is dat, het ook vulnerabilities, en hierdie kan daar kan toe, which leads, wat lekker inlead, tot by jou praatjies, wat, ek dink jy inspire mense as jy hierdie tipe vulnerability, net op 'n podcast, op 'n random podcast, wat ek vir jou gevra het om op te wees, en jy so graciously and generously, jou tyd voor opoffer om op te wees, dan, like, I get it. Ek kan sien hoe mense so, of dit nou is jou live praatjies by skole, by vroue daar, by events, of nou online. Hoe was dit? Is dit jy het nou onlangs nog 'n praatjie gedoen. Ek kan sien how people really receive because you're sharing truth. Is dit iets wat jy voel? Is die praatjies ook maar 'n stukkie van daai wat jy gesê het, dis een van die mediums, but it's all part of just the giving. Exactly. Ek moet vir jou sê, nee, die praatjies is regtig vir my iets waar ek voel amper die gemaklikste as 'n human being wanneer ek my praatjies doen. Meer as wat ek enigiets anders doen. When I'm speaking, wanneer ek my praatjies doen, voel dit asof ek dit voel asof ek vlieg. Dit voel asof iets oorneem by my. Ek voel totale workflow. En dit is my die lekkerste ding om my hart met mense te kan deel, om te kan sê, hier's wat ek voel, hier's wat ek dink, hierdie is wat in my ook aangaan, jy weet. Dit is my so lekker om te kan share. En ek was so hartseer toe die lockdown gebeur, en ek kon nie praatjies doen nie, en ek was so dankbaar met my nuwe praatjie wat gaan oor my egskeiding, het ek net gedoen, toe kondig hulle die lockdown aan. Dus ek is prys Here. Maar toe is my agent Louis sê, maar kom ons in webinars, jy weet, dit is 'n so goeie idee, en dis ek net soos, it's amazing, ek was so bang vir dit. Dis is wat 'n blessing in disguise, want toe kon ek baie meer mense reach as wat ek net 'n praatjie in Pofadder het, of ek het net 'n praatjie in Centurion. Hashtag love Pofadder, yes. Ja, nee, nothing against nothing, ek is maar kwaad groot voor. Dit net Pofadder is net so groot, so ek gaan 30 mense daar kry. Nou kan die tannie in Pofadder, terwyl die tannie in Windhoek, terwyl die ou in Abu Dhabi, wie ook al vir my kan kyk op die stad. Internationally. En dit, ja, daar was baie Suid-Afrikaners wat vir my gesê het, hulle kyk uit Nederland, of uit Abu Dhabi, of uit whatever, en dit was net vir my so cool, want ek het gevoel, ons kan almal share, ons kan 'n glas wyn saam drink, wat ek nie noodwendig op stage sal doen nie. Nie wat ek nie kan, is net, mens vergeet daarvan, en dit is moeilik as jy loop. Nou kan ek sit en 'n glas wyn saam jou drink. En dit gaan nou kom nog even meer diep te raak, want jy's meer gemaklik, jy's in jou eie huis, jy het pantoffels aan met jou mooi blouse bo. Dis net asof jy kan regtig bietjie meer met jouself motiveer wees. En dit kan net help. So ek was daar, in daai manier was ek so bly vir die lockdown, want dit het regtig my gehelp om meer confidence te kry in my webinars, in my praatjie, en die hartseer waar ek is, en dat ek dit kan teruggee vir die wêreld. En ja, dis amazing. Ek is so dankbaar vir almal wat gekyk het, jy weet, en wat my praatjie journey volg. En ek is besig om my nuwe boek te skryf. Ek is so excited daaroor, Pietie.
My eerste boek was in 2014 uitgegee en nou gaan ons hopelik volgende jaar my volgende een uitgee. En dit gaan regtig meer vir mense my ouderdom wees oor regtig soos my life hack wat ek het oor hoe om die lewe te geniet. Hoe om 'n lekker lewe te hê. Van wat ek eet, oefen, hoe my mind, my hart, my alles. So net en dit diep goeie soos waar ek en jy nou praat en dan so simpel goed soos hoe raak ek van my passie ontslae. Verstaan? Ja. Regtig net so sulke shit. So wat ek nou al in die lewe uitgefigure het. Ja. Dis my so cool. En weet jy wat? Dis my so cool dat jy dit doen. En weet jy wat? As mense vind aanklank daarbey. Die feit dat daar so baie mense in tune van reg oor die wêreld means there's a need for that. They crave that. People do crave. En ek dink spesifiek as dit kom van iemand wat bereid is, soos Michael Jordan, wat met whoever, you don't care who you're talking to, whether it's whether it's the director or the owner or the CEO or the cleaner, it doesn't matter. We're all human beings. And that's beautiful. Exactly. So good for you. Yes. Okay, hoor gelyso. Nou, moenie worry, ek sal nie heeldag tyd vat nie. Hierdie is net so fascinating vir my en so cool. Sê net gou, want omdat jy so 'n dinamiese, energieke, positiewe mens is, klink so 'n cliché vraag, maar ek's genuinely geïnteresseerd. Hoe lyk 'n weksdag in jou lewe? Of hoe lyk 'n naweeksdag? Het jy ooit aftyd? Is wat mense sien, die highlights package, nou gaan mens, holy shit, Leandie is soos besig om die wêreld oor te vat, sy jy weet, she's going to the moon, of is dit net soos, jy bemark jou goed so slim, either way, hier is 'n kompliment, maar ek bedoel maar net soos, het jy ooit aftyd, wat doen jy aftyd, maar kom ons vat dit meer eenvoudig, hoe ook al jy gemaklik voel, wat vir my moerse interesting sal wees, is hoe 'n Dinsdag in jou lewe lyk, en hoe 'n Saterdag in jou lewe lyk. Okay. Ons begin by Dinsdag. Dankie vir die kompliment. Ek vat altyd alles as 'n kompliment, want ek glo offense is taken, not given. So jy kan vir my sê, yes, jy praat baie, dan sal mense so gaan. Wat bedoel jy? Maar ek gaan sê, baie dankie, ek glo om te praat. Jy moet dadelik kies. Don't take the offense, because offense is not given, it's really taken. It's in the spirit of the person that's receiving or hearing it. So ek glo Instagram, ja, sure, is 'n highlight package, daar word 'n filter oor gegooi, daar word 'n foto geneem. Ek gaan net na met jou gepraat het, 'n baadjie afneem, want ek moet post vir 'n company vanaand. En ek wil, want ek love it om local, klein, small businesses, omdat ek een het, te support. So ek doen dit veral in lockdown, en die SME's sukkel verskriklik. So ek sal ook, waar wil ek geld vir, sal ek nou verniet. Ek sê, sien ek van 'n item, ek post vir jou, dat ons net mekaar kan help, because we have to support local. Dis baie generous van jou. Maar, so ek is, dankie, ek sê dit nie omdat ek generous, ek sê dit sodat mense moet weet, dit is belangrik om locals te support, en dat ek word nie gewinne betaal vir alles nie, ek doen dit nie omdat ek net betaal word nie, ek kies goeders waarna ek regtig glo, want ek wil hê julle moet weet dat ek probeer om so real op 'n fake platform te wees as wat ek kan, as dit sin maak. So, dit maak sin, dit maak sin, ek wil net gou vinnig empower, ek wil gou vinnige empower pitstop vat, en die empowering pitstop is, dat, ek hoor wat jy sê, ek hoor presies wat jy sê, maar as iemand kies om jou te volg, of te kyk wat jy doen, wat ook al, is, jy het nog altyd gestiek tot, as jy stiek tot true is wat jouself, dan is follow 100,000, 200,000, wat ook al mense, nie jou te volg nie. Hulle volg jou omdat jy jou volg, en dan kan jy aanhou doen wat vir jou true voel, wat vir jou reg voel, as dit vir jou reg voel, great. En as hulle aanhou volg om vir jou te volg, awesome. You keep on, you know what I mean? If they want to unfollow you, great. If they don't want to unfollow you, great. Yeah. If I look at the numbers, doing a good job. So you just do, you, but keep on cruising. Yes, okay, that was a pit stop. Dankie. Dis 'n pit stop, ek nou vir jou sê wat Dinsdag lyk. So, kom ek vat jou deur my dag vandag byvoorbeeld. Dit was nou Donderdag. Okay, kom ek vat jou deur my Dinsdag. Donderdag en Saterdag. Okay, nee wag. My Dinsdag en Donderdag lyk dieselfde op die oomblik, my Maandag, Woensdag en Vrydag lyk dieselfde. So in Leandie se lockdown lewe, Maandag sal ek opstaan, ek staan eers 7:30 op en ek gaan slaap eers 12:00 in die aand. Ek sal tot soos 8:30 maybe werk, ek sal goed skryf as ek voel ek moet, foto's neem, ek wil eet van my kerel, en dan sal ek maybe series kyk tot 12:30, want ek vat lank vir my brein om af te skakel. Dan sal ek 7:30 opstaan, dan gaan ek pak. So ek gaan pak nou self al die boxes. Elke liewe giftbox wat iemand kry van To Be giftboxes, van Maart af, het ek self gepak. Of nee, my sussie het nog in Maart gepak, van April af.
So ek gaan pak 3 keer 'n week, gaan pak ek al die orders, ek skryf die mense se briefies. Ek doen dit vir so 6 ure elke maandag, woensdag en Vrydag. En sê net En gou dan wat ek Ekskuus, ek wil dit aanvoeg vol by wat jy sê, jammer om jou te onderbreek. Ek wil net vir mense wat nou nie dalk nog nie to be gift boxes ken nie, kan jy net sê wat jy min of meer wat dit is? Is dit spesifiek vir mense wat 'n baby showers het, is spesifiek of is dit vir 'n wide range? Net sodat mense almal weet waarvan jy praat. Yes. So op Instagram kan jy ons gaan volg as @tobegiftboxes, op website tobegiftboxes.com. Ons het gifts for any person or occasion. So jy kan jou eie box gaan bou, as jy net vir iemand wil sê ek mis jou, hier is vir jou 'n das en 'n koppie koffie, hier is vir jou beans, hier is vir jou wat ook al jy wil, hier is vir jou 'n mooi scrunchie, hier is vir jou haarknippie, hier is vir jou baby shower gift, hier is vir jou bruiloft, vir enige okasie is daar. En ons lewer dit af en ons skryf die briefie wat jy vir hulle tik, skryf ons met die hand. Want veral nou in lockdown, omdat jy nie by mense kan uitkom nie, weet. Ja. So dit is wat ons doen, ons lewer die giftboxes vir jou af. So ek pak dit dan elke maandag, woensdag en Vrydag. Ek het al jou estetiek gesien, dis regtig goed, dis quality, I can see your eye is very fine. So keep on going. Dankie, Pietie. Ja. En dan doen ek ook die bemarking van dit en die Instagram en ek is soos operational manager en my sussie, my partner is financial manager en sy is ook die strategist agter die besigheid en al. So ons tweeetjies werk saam. So dit is 'n fulltime job want jy moet heeltyd post. Ek neem ook al die foto's self, ek edit al die foto's. Ek en sy doen regtig, dis 50-50. En dit is ons customer service girl wat amazing is en sy doen net customer emails en whiteboards. Okay, so dit is nou op Woensdag, dan sal ek net maar 4 uur by die huis kom, dan sal ek bak en ek het spel gepak, dan sal ek kos maak met my kerel, wyn drink, musiek aansit, incheck by die aand en dan as ek nog 'n bietjie admin of goeders het om te doen, sal ek dit doen sinema van 8:30 tot 9 en dan kyk ek series tot 12:30. Wat kyk jy? Dinsdagoggend kan ek. Okay, ons kan nou kom by wat jy kyk. Wat kyk ek? Ons kan nou daarby kom. Ek sal onthou. Gaan eers aan. Okay. Dinsdagoggende, Dinsdag en Donderdag as ek by die huis is, dan moet ek skryf. So ek moet at least 8 bladsye skryf. Ek het myself uitgewerk en moet eind September soek my publisher my boek. So ek moet Dinsdag en Donderdag at least net 8 bladsye skryf. Ek moet ook my HPCSA assignments doen, so ek doen al die admin persoonlik. Ek doen skryf, ek doen HPCSA, ek antwoord e-mails as mense vir my gemail het. Ek edit 'n bietjie foto's wat ek moet post vir to be of vir myself. As ek video's het om te maak vir fanpart of ek het so posting goed, dan sal ek dit op Dinsdag en Donderdag doen dat ek bietjie mooi maak, gesiggie aansit, en Maandag, Woensdag, Vrydag as ek pak, los ek my gesiggie af. So ek het sulke set skedules wat ek nou doen. En dan op Saterdag bied ek nou Kom ons Joel aan. So ek sal deur hy Dalk studios toe en dit is 'n live show wat ek saam met Hammy aanbied. En dan Sondag gewoonlik. Dit lyk lekker, geniet julle dit? Ja, ek love dit. Dit is so lekker. So lekker om 'n live aanbieder te wees. Ek love dit om te present. En jy moet op jou voete dink heeltyd, jy weet, en jy kan improv en dit challenge my verskriklik. Dis so cool en julle twee bounce lekker van mekaar af. Ja, Hammy is 'n baie cool ou. Hy's net so natuurlik. Hy's ook what you see is what you get, nee. No pretense. I love it. Yes. Ja. Ja, I love it. Okay. So dis dan Donderdag dis die ding is as jy ek wil net 2 vrae gevra het. Dis my so ons het al die dae, jy wou vra oor series want ek wou vir jou sê op Sondag kyk ek net series. Ons lê in die bed, ons kyk series, ek eet slegte kos, ek drink champagne, ek drink mimosas, wat ook al ek wil doen. So dit is regtig net ek en my kerel of ek gaan braai by my familie. Dit is my en ek mag nie aan my familie gaan braai nou nie. Dit is ek en my kerel by die huis. En dan kyk ons kyk op die oomblik 'n Million Little Things. Ek love 'n Million Little Things. Ons het alles gedownload wat klaar is. Ons kyk verskriklik baie movies soos dit uitkom, ons het Eurovision gekyk. Dit was baie snaaks met Ja, ding dong. Ek het nou aangekyk, so belaglik. Ja, ding dong is belaglik. Wat 'n series is nog gekyk? Ons het so baie series klaar gemaak. Kan ek nie een onthou nie. Stefan het dit gekyk. Ek het dit weer eens nie gekyk nie. Dit is as wat ek nog opvang. Sien maar as ander series wat so op Apple TV. Ek het al die series op Apple TV gekyk. Ek het Servant gekyk, ek het C gekyk, ek het daai Defending Jacob gekyk. Ek love Apple se reekse. Dit is so ongelooflik goed. Okay, so ek wou nie ek bedoel ek neem aan jy is redelik gemaklik om want ek het ook gekyk, ek was op social media, ek het hierso gesien en ek gesien jou kerel se naam is Stefan, né? En ek het gesien hy het ook gepost, dus ek sê okay, dis nie asof ek nie, want ek wil respectful wees, ek wil nie gaan, hey Stefan, wat ook al nie, but I can see it's out in the open, awesome, en is wat ek nou wel gesê het, is, woon hy ook in Johannesburg? Nee, so, ons bly in Pretoria, ek het my hele lewe vandat ek, wel, kind in Johannesburg, vandat ek geswat het, dat ek 'n Johannesburg baba,
So van 2007 tot letterlik hierdie jaar het ek in Johannesburg gebly. En ek het finally net voor lockdown weer eens, timing was so amazing, besluit om Pretoria toe te trek want Johannesburg het my baie ou memories en net my egskeiding waar ek nie en pas begin het en ek wou nader aan my familie gewees en my familie is my core mense en hulle is in Pretoria. En ek en my sussie se besigheid word van hulle huis afgerun op die oomblik en sy is ook in Pretoria. So ek wou naby hulle gewees het. En dis ek besluit dat ek gaan nie begin, nooit gedink ek sal in Pretoria bly nie, but it's really once again, it's not where you added to you was. En ek is super gelukkig hier, dit voel regtig of ek 'n nuwe lewe het, ek is naby my broerle en ek in lockdown kan ons anyway nêrens heen gaan nie. So ja, nuwe chapter en very, very happy. Good for you. Okay, een ding wat ek nog wel gehoor het is, so Saterdag, Saterdagmiddag, is jy het gaan na vriende toe party tot laat tipe van mens, of is jy 'n bietjie over that, of was jy ooit, is it not your vibe, is it more like less people and more quality time rather than madness with lots of people? It used to be madness with lots of people, maar vandat ek 30 geword het, presies soos jy nou gesê het, quality people, but I will always be someone that loves partying at least once a week, en vroegoggend gaan slaap. Ek love my wyntjie, maar ek glo in balans. Ek is nie iemand wat sal drink, dat ek nie weet wie ek is of wat ek doen nie. Ons almal gaan deur so 'n fase in ons lewe, dink ek, veral ons kreatiewe mense, but I'm past that now. Good for So you. nou is ek op 'n plek waar ek wil 'n liefde hê met wyn, ek wil nie 'n liefde met my beheer nie. So, maar ek love wyn. Ek geniet dit. Ek drink omtrent elke dag van my lewe 'n glas wyn. I just celebrated. Ek meen dit was die eerste miracle, there must be a reason for it. Yeah, good Maar for ek love dit om te kuier. Ek love my vriende ook, Pietie, maar ek het regtig nou mens begin minder vriende te hê soos jy ouer word. En soos wat jy deur trauma gaan, dat ek jou dit vertel. Met my ma se dood en my egskeiding, I've lost and shed a lot of friends. Maar nie, a lot of friends. Ja. En want is dit maar want mense weet nie waar, I don't know, maybe mense wil deel wees van happiness and good times, but they don't really want to get stuck in with the bad times. Maybe also not because they might be amazing people, and it's not because they're bad. I think sometimes it's awkward for them because they don't know, and maybe they should just ask or just send out a good vibe. Maar ek dink baie keer om nou soos vir mense buite, ek probeer nou so van almal se kant wees. So ek probeer dan maybe ek probeer dan ek is baie keer iemand wat gaan ja, maar hoekom? Jy's nou Switserland, Pietie. Hoekom? Hoe sê jy? Jy's nou Switserland, dis wat jy nou is. Switserland. Jy kies nie 'n kant nie. Ja, jy yes, kies nie 'n kant nie. Jy sê dit, ja. Yeah, so ek wonder of daai mense baie keer net soos mense amper so baie respek gee dat mense deur jou ding gaan en dan baie keer voel mense actually isolated en jy wil actually hulle moet uitreik. Maar anyways, that's a story for another day. Ja, dit is. Leandie, okay. Ek gaan net omdat ek respek het vir jou tyd en so hierdie gesprek waardeer, wil ek wil nie hierdie aanhou laat gaan vir ewig en dan sê later en soos, "Jesus, dit was lekker." Jy weet, vir die eerste 9 ure, so ek gaan binnekort na afsluit. Daar's net so 'n paar wat ek nog vinnig wil incheck hoor. Yes. Okay, ek gaan so vlak en diep duik, so vlak en diep vlinderslag. Okay. So ek sal graag wil weet of jy wat jy nog graag as jy bereid gemaklik is om daar te praat, wat jy nog soort van vision board wise, visualizing wise, 10-year plan, whatever you want to call it, wat jy nog sal wil doen of bereik, is daar so iets spesifiek, or is it more just if the feeling feels right, the detail will sort itself out? Precies, dit is wat jy sê. If the feeling is right, what needs to come to me and be realized will be realized. But the grander vision, more in fact-wise, I would say, ek wil hê ons gift besigheid moet die grootste in die land wees. Dit is wat ek wil hê. Ek wil baie graag 'n internasionale spreker wees en by konferensie praat, TED Talk of saam met Oprah of saam met Robin Sharma. Ek wil verskriklik graag meer in internasionale reekse en movies speel. En ja, ek wil hê my boek moet jy weet at least trippels verkoop van wat hy laas het. As long as I move forward and I move to different places, you know, that's it. But once again, the feeling needs to be right. If the feeling and the passion and the love's not behind it, I don't want it, because then it wouldn't serve me. You're going to do it. You're already doing it.
You are doing it. You're living it. And I know you know it, and you feel humble, so you're not going to go, yeah, but I know you've got the belief, and I can see it, and it's awesome. En net gou vinnig, jy het gepraat van internasionale reekse, ek moet dit vra, jy het onlangs in my broer het actually die movie nou gekyk, en ek het nou net die trailer gekyk, net so half om, en jy's actually, jy's in die trailer van die international... Ek weet, ek kan nie gelijk hierdie trailer gemaakt. Ja, ek sê vir Anneke, is daar? The Last Days of American Crime, wat op Netflix is, 'n 2020 movie, wat nou uit is, sê net gou, hoeveel dae het jy geskiet, hoe was het, waar het jy geskiet, just like, what, is it weird, is it stressful environment to shoot on a big American movie thing, with famous people and big, American international ones, what is it? Ja. What's it like? Ek wil net gou een ding so sê. Dit is die langste movie in die wêreld, moet dit nie kyk nie. As jy my sien wil kyk, dit is by 1 uur 10 minute. En ek sien 3 scenes na mekaar gaan ek dood. 2, dit kry 0 op Rotten Tomatoes. So moet nie te veel van jou tyd mors nie. My broer het gesê dis nogal cool, maar anyways, ja. Nee, maar 3, ek kan nou baie warm af met die uitreik. Yes. Maar Maar 3, grootste voorreg van my lewe, coolste experience. Omdat ek met Edgar kon werk, met Michael Pitt, met Olivia Megaton, die director van ek meen Teiken 3. En dit is op my vision board om internasionale goed te doen. So dit was die eerste stapie van om te sien hoe daai mense werk, jy weet, en hoe dit is. En it was so amazing om te sien hoe free hulle is. Hulle is so self-confident en free. So ons kan doen wat ons wil. Soos 'n groot deel in my in die scene as jy dit nou gaan kyk, waar ek so skree, is soos ek skree so op my broer en ons skree soos Jerry Springer op mekaar. Niks van dit was scripted nie. Totaal en al niks. Die main acteur Edgar het vir my gesê, don't even ask the director, just do this in the next take. Like just scream and go like bollock, just do it. Balls to the wall. En dit was soveel so, ek het sy wat daar sê. Dis mooi. Okay, daar was so amazing gesprek, die internet het uitgebom. Okay, skus, ek sien hierdie eerste file sal besig om te convert in 'n podcaster. Okay. Yes, so sê gou, skus, jy het gesê dit is so free, dit was so amazing, jy het gesê doen wat jy wil. En is die director en die mense, hulle laat jou nie gestres voel nie. Jy voel soos jy voel hulle dis lekker. Ek dink die grootste ding, hulle was regtig niemand was douches geweest nie, hulle was baie cool. Maar die grootste ding wat ek daar geleer het is dat jy moenie nervous wees nie. Jy moet regtig American self-confidence hê. Jy kan nie opgaan en sê, am I doing it right? Must I stand here? Just go with it. Maak dit asof jy weet dit aangaan. Just go in, just do it, just be confident, just go in there. Let's op jou sê as hulle nie happy is. Dit is so 'n classic ding. Ons soek altyd vir reassurance van directors. They will tell you if they're not happy. If they don't say anything, that's a good thing, jy weet. En dit is veral so daar. Hulle is nie tyd nie, hulle chit-chat nie. Hulle sê soos, okay, next scene, let's do this, let's get in there. That was amazing, great. Hulle sê soos, maar ek dink elke stel is weer eens anders. Elke director is anders. Maar dit was 'n amazing experience en ek het regtig net weer eens besef, you just gotta believe in yourself and just go do it. Ons stres so as akteurs en dit al paralyze ons om te act on. Where daai een akteur, hy steek sommer 'n sigaret op net vir ons gesê aksie. Hy flip volk, hy steek sy sigaret op, hy's daar, hy doen en dan bring hy dit. Hy acts amazing. And that's in the end, that's it. Just do it. Just do your job, and do it well. Jy's reg. Dis soms as Afrikaanse mense, ons is so ordentlik en ons is so, doen ek dit reg en ek sê, okay tannie, dankie oom. En ek dink daar's 'n plek vir dit om so 'n manier te wees. But sometimes you just gotta let yourself go to be the true creative that you want to be or you can be. En dis wat ek daar geleer het op stel. Ek stem saam met jou en ek dink selfs vir ander industrie of wat ook al, ek dink my broer het al gesê, ook dis 'n gesegde net soos rather ask for forgiveness than ask for permission. En die ding daarvan is it's not about doing wrong so that you can ask forgiveness. It's about if you ask permission, sometimes you're making a problem of something that's not a problem. So if you just trust it, you know wat ek bedoel, ek is iemand wat moerse baie op 'n stadium gefeed het en soms nog steeds op reassurance. And reassurance is a baie short-lived thing because then you fall in the trap of, okay, so my worth depends on reassurance of other people. So it's rather like, it's just no news is good news. Keep on going, keep it authentic, keep it real and go for it. Okay, my heel laaste vraag en dan gaan ek jou in freedom los dat jy 'n glas wyn gooi en jou ding doen. En dit is, my heel laaste vraag en jy was absoluut amazing. Ek wil vir jou net gaan nou sê, Leandie, wag, ek sal nou die laaste gratitude jou te stuur. Ek wil vir jou sê dat
is daar nog iets wat jy hierdie jaar wat jy either wil punt, waarmee jy besig is wat jy wil hê mense moet uitcheck, of net waarna jy uitsien, wat jy gaan doen, wat vir jou voorlê, of is daar iets wat jy wil share, but as jy agterkom, dit is 'n personal podcast, dis nie jy kan doen I mean like whatever, jy kan sê jy sien uit om vanaand 'n glas wyn met jou boyfriend te drink, it doesn't matter. Ja. Okay. So ek dink ek het omtrent oor alles gepraat, jy weet, waarmee ons besig is. Acting werk het ek sadly deurens om vir mense realiteit te sê ek het niks vir die res van die jaar sover nie. Ek het dank die Here kom ons Joel wat ek aanbied elke Saterdag wat ek laaf. Ek het my boek wat uitkom volgende jaar, hy moet September klaar wees. En ek het my witwyn, ek het laas jaar mos my rooiwyn uitgebring of die jaar voor dit. Ek het my witwyn wat uitkom September, so mense kan uitkyk vir dit. En verder, ja, just follow me on Instagram to see what I'm doing, want ek mag dalk volgende week 'n nuwe idee hê, jy weet, en dan sal jy daarvan weet, because I share my life on Instagram, dis vir my soos my foto album boek en my resume en ja. Presies, dis Instagram het so lekker, ek moet sê dit is baie lekker veral vir mense I suppose wat in similar industrieë beweeg, maar dis 'n moerse lekker kombinasie tussen nee, ek wil nie sê CV en 'n fotoalbum nie, maar if they want to know about the wine or they want to know about to be gifts, you'll get enough of everything to find out. You'll find all of it out. If you just go on Instagram, then you'll see enough to figure it out. Exactly. Net gou een vraag en dis my eie persoonlike little ding wat ek wil weet is met die eerste boek en hierdie boek, het publishers jou approach of wat jy hulle approach? Hoe helps begin jy net 'n boek skryf en laat jy of het jy net gesê ek gaan 8 bladsye 'n dag skryf en eendag gaan daar iets wees en dan gaan ek dit probeer verkoop? My eerste boek, Pietie, het ek geskryf toe ek werkloos was in 2012, 13. En ek was nog met my kerel voorbouer gewees. En hy het vir my gesê, well, the only thing you can do is write what you've experienced. So sit on your ass every day and write. For as long as I'm working, I want to see you writing. En toe ek net my hart begin skryf van wat ek as tiener beleef het, wat ek geleer het, wat ek geswat het, want ek het bedryfsopleiding geswat. En toe daar 'n boek ontstaan. En toe ek dit vir 12 publishers gemail, van dit moet jy post, elke publisher werk anders, jy moet maar op hulle webwerf gaan kyk. En toe 2 action na my toe teruggekom. En toe ek met Random House gegaan, wat nou Penguin Random House is, hulle het saam gesmelt. En hulle toe my genader hierdie jaar. Oor dit nou 7 jaar later. So sê hulle, we think it's time for your next book. We really want you to bring out a book. Do you have an idea? Do you have something you want to share? En toe ek sê, yes, I do. I would love this. So die tweede een was makliker, want jy het dit ook klaar gedoen, maar die eerste een, ja, jy moet dit tik, en jy moet net stuur vir mense, en hoop hulle kry dit. En dis eintlik net regtig die Here se genade, want ek was nog regtig niks gewees. Ek was nie op binnelanders gewees nie, ek was niks gedoen nie. So hulle het nie my boek goedgekeur omdat ek 'n gesiggie of iets is nie. Dis net 'n boek wat hulle gelees het en gekry het in die pos. Jy weet, it's amazing. So dis eintlik 'n wonderwerk dat die boek so goed gedoen het en laat ek toe 'n platform kon kry waarop ek dit kon bemark het. So ja. So dis my beautiful en ek wil afeindig van my kant af net daarmee. Dis vir my ek wil vir jou commend vir jy praat van true self en jy's my so cool voorbeeld daarvan van as jy iets reg kry gaan daar altyd haters wees en ek sê nie mense is hating op jou nie. Ek weet net hoe mense praat van ek het nou 'n voorbeeld gemaak van enigiemand wat in die publieke oog is. Ek het 'n random voorbeeld gemaak om te sê Michael Jordan of Justin Bieber. Dis net 2 mense, jy weet. Jy kan Oprah, jy kan it doesn't really matter of jy weet. Ja. Maar dis my so cool that it started with authenticity and that's jy sê jy wil hê dit moet aanhou of uit jou true self kom. The path is authenticity. That's how it started. That's why people are following you. That is why people are interested because they can feed it. Mense daar die publishers ek kan nou vir sê daai boek gelees en hulle die naam sien Leandie du Randt en hulle probeer gaan soos jy sê, dit was nie dan soos sy's van daai nie. They could feel it was authentic. And authenticity radiates. Jy kan daai shit voel want mense voel gemaklik sodat hulle kan aanklink of vind. Hulle voel gemaklik want hulle gaan, oh my gosh, if she can be vulnerable, that means I can be vulnerable and it's so empowering for me to be vulnerable. So that means I may be okay and that means that's empowering for you. So you are inviting them to be their true selves. So ek wil vir jou sê selfs hierdie nou vir my was so cool experience. Dit was nie net chat gaan met Leandie nie, soos jy share so baie, jy's so generous van spirit en ek wens regtig vir jou happiness and success and awesomeness and cool projekte en liefde en happiness saam met Stefan en goedheid en net kindness met jou relationships. Of dit nou is of jy vir freaking
met jou pa, of dit is of dit is die vriende wat jy langs die pad verloor het, of dit is jy whoever it is, like, and whatever it is, like, I wish only goodness for you, because I can see the goodness you put out there, and ek kan sien hoekom dit net toe terugkom, en ek hoop vir jou net nog meer daarvan. Ag, Pietie, dit was al so mooi, my hart klop net sommer vinnig, baie dankie. Baie health, wealth en happiness wens ek vir jou ook, en dankie dat jy met ons mense chat, jy weet, en vir ons 'n platform gee, en dat jy net vir ons vra wat ons nie elke dag gevra word nie, dat ons kan eerlik wees, dat jy ons nie judge nie, jy weet. Jy's regtig nog een mens wat ek in my lewe mee gepraat het, wat ek regtig kan voel, ek weet jy stem nie in pas nie, because I know what your beliefs are, but you will never make me feel judged, or you will never make me feel bad about my opinion. En dit is vir my baie beautiful van jou, baie dankie. Dis 'n groot plesier. Jy moet so dankie vir jou mooi woorde ook, received, appreciated and embraced. Jy moet nou Ons is net om mekaar heavy te bless. Ja, exactly. Heavy blessings. Ek het so snaaks erns 'n ander praat van, hy sê soos as mense dan sê, "Jessie, ek en hy het by 'n meeting ingegaan." En toe praat ons met die ou en ons almal so lekker gechat en mekaar gekommenteer te sê, "Jesus, ons het almal mekaar nou het ons mekaar se wange lekker warm gevryf." Dis net soos, jy weet, flashing, maar it's all good vibes. And we know it's meant well and real and it's baie cool. So thank you. Geniet die res van jou dag. Ag, stuur gee 'n high five, sê vir ja, nee, ek sal op 'n ander dag eendag miskien nog met Stefan oor The Last Dance, daai Michael Jordan documentary chat. Jy moet lekker aand hê. En dankie, Pietie. Groete vir Anneke, dankie hoor. Cheers, Leandie. Blessings. Bye. Bye.